Kalahari, Ancient Desert Secrets. Als ik een dichter was. Mijn naam is Bobby. Op pad Kalahari toe, Atskamp toe, maar eerst op pad Upington toe. So, as wat hy daarna. My eerste keer diep in die Kalahari ingaan. So, ek kan nie wag vir dit nie. As net 'n man wat vra of ek jou kan dra op my hande. So, hierdie is basies in die hartjie van die Kalahari en het is droog, rou, lelik, mooi, wat ook al het wil noem, maar het is, hierdie is soos woestijnkuns op sy beste. Het lyk soos klomp mooi mosaïek teeltjies wat in mekaar ingedruk is hierso. Soos jy kan sien, haal ek net een hier uit, sit hem terug, het lyk of het net geplant is daar, soos mosaïek. Het is ongelooflik mooi. Hier sit ons in die Kalahari en ek wil vandag vir jou net welkom sê. Ek weet jy het 'n ver reis gehad om hier uit te kom. Ek is nou sit ek eindelijk in die regte, echte Kalahari. Dit is net so. Dit is nie nagemaakte sand nie. Jy sit op rooi regte woestynsand Kalahari. Dames en here, patat. Kan jy mooi sien? Dis nou oorspronklike sand hier so. Kyk hier. Hoe gaat het jong? Nee, wat is van die kleine man, ik wil weten. Mama dra. Je lijkt mooi man. Is dit jouw caps? Dat is mijn dangerous cap. Is dit jouw dangerous cap? Ja. Jouw zebra? Dat is mijn zebra. Oké. Okay. Zo, so, Bobby. Yes. Ik ga nu een beetje in de veld stappen. Ik heb een paar planten kijk, sporen. Oké. Okay. Dat is wel interessant. Wat is die? Dat is die kogelplant. Die wat? Koga. Koga? Koga, okay. So dit word gebruik vir die Kalahariese produkte, vooral vir die anti-puffiness eye serum en dit word gebruik vir die night repair en natuurlijk die oily skin correction gel. Patat, baie dankie hoor. Ek sien jou so binne die volgende uur. Okay. Kan ek jy sien. So dan gaan ek so ding aantrek. Ja, dan gaan jy so. En dan moet ek so maar word ook vinnig. Alright. Ek sien later. Okay, so diep in die Kalahari is al baie oulike skooltjie. Eland School en ek gaan nou sokker speel. Bobby, baie welkom vandag by ons. Ons is by Eland School. Hulle is allemaal van Andries Wel gemeenskap en hulle is een Bushman gemeenskap, die Komani San gemeenskap. Een van die programme wat ons aanbied is Mini Chess. En Mini Chess is het programma wat jy van graad 11 kan aanbied vir jou kinderkies. En dit leer hulle nou van letterlijk alles van skaakspeel, maar die basisvorm van skaakspeel. Soos hulle hier staan, kan hulle al die bord pak, met ander woorde hulle pionne in die ene rij, en dan die koning, hulle weet precies wat is die toring en die dame, en wat hulle kan doen. Gaan jy nou leer om skaak te speel? Gaan dit lang vat? Vinnig, 1, 2, 3. Dan wil ek graag leer. Net vir jou, net vir jou, kijk hier staan ek nou in de wacht. Nou is het Elsa al so 7 jaar bezig om regtig in te ploeg in die jeug. Voor mij is het baie belangrijk, niet net met voedingsprogramme nie, en kleren en komberse en die gerieflike goed nie, maar ook vir die education gedeelte. En dis waar ons natuurlijk baie betrokken is. Ek denk elke maandag kom Charmaine en sy kom bied extra klasse aan vir die kinders. En dis net my ongelooflik dat Kalahari so groot een gedeelte kan bijdra aan die opvoeding van die kinders hier so lokaal. Met liefde van die Kalahari. Kalahari, Ancient Desert Secrets. Goeiemorgen, groot ontbijt.